Goeiemôre, graad 10, lekker om julle weer te sien. Ek hoop julle het die vorige video geniet. Ons gaan vandag verder met werkkaart 10, waar ons na die rest van die vorme van neerslag gaan kyk. Ons het verlede keer hoofsaaklik gekyk na dou en ryp. Vandag gaan ons kyk na reën en haal, as ook ysreën en sneeuw en dan mis. Hier is 'n paar prentjies om vir jou te wys, reënval oor 'n stad, haal, en dan hier is net iets wat hulle gebruik om die grootte van 'n haalkorrel te meet. Dit is iets soos polystyreen wat buitenkant geplaas word. Die haal val daarop en dan word die haalkorrel dan so gemeet met 'n gewone liniaal en dan sit hulle daardie syfers in 'n tabel in wat die vorm of wat die grootte van die haalkorrel dan vir ons dan aandui. Goed, net gaga weer herhaal, die vereistes vir kondensasie, hopelijk ken julle dit nou uit julle koppe uit, daar moet 'n kern wees, daar moet waterdamp wees, en daar moet genoeg afkoeling wees, maar ons weet ook dat vir afkoeling moet lig kan styg. Goed, so ek gaan begin by reën. Nou, reën bly maar reën, reën lyk altyd dieselfde, maar ons onderskei tussen drie soorte van reën. Nou, die drie soorte reën onderskei ons. Die eerste type reën is noem ons orografiese reën, oro beteken berg, dan kry ons iets wat ons noem konveksie reën, en dan kry ons ook frontale reën. Nou die rede wat die lug laat styg het, is dan die rede vir die naam van die type van reën. So die sneller aksie wat styging aan die gang gesit het, bepaal die soort reën. So as 'n berg veroorsaak het dat lug gaan styg, dan noem ons dit orografiese reën. As hitte die lug laat styg het, dan noem ons dit konveksie reën. En as fronte vorm het lug styg, dan noem ons dit frontale reën. Goed, so ek gaan begin by konveksie reën. So die son verhit die aarde, sit dan hitte om in lang golwe en stuur daardie hitte dan terug na die atmosfeer toe. Indien daar vog in die lug is en indien daar 'n higroskopiese kern in die lug is, gaan daardie lug uiteindelik 'n temperatuur bereik waarby kondensasie plaasvind. Ons noem daardie temperatuur doping temperatuur, sou julle onthou. Dan vorm daar waterdruppels en wolke en dan het ons dan reënval. So dit is dan konveksie reën wat so vorm. Nou hier is tipiese konveksie reënwolke. Die cumulus en die cumulonimbus wolke, julle kan sien hulle groot vertikale uitgestrektheid vanaf die basis tot by die kruin van die wolk. So die wolk ontwikkel dan hoog en dan kry ons dan reën wat daar uitval, wat ons dan noem konveksie reën. Net nog 'n prentjie om dit te wys, jy het jou warm stygende lug wat afkoel, die wolk vorm en dan kry ons konveksie reënval. Nou die tipiese omgewings waar ons dit kry in Suid-Afrika, julle weet in ons somermaande, November, Desember, Januarie, is die dae baie baie warm. So die aardoppervlakte word verhit en dan kry ons konveksie reën wat vorm, veral hier by ons op die Hoëveld in Gauteng en in die Vrystaat. Dit is jou konveksie reën omgewings. Goed, ek het hierdie skyfie vir julle opgesit wat dalk kan help met julle huiswerk. Ek sal dit ook in die WhatsApp groep vir julle so stuur. Goed, die tweede tipe reën wat ons kry is orografiese reën. So hier kry jy nou waterdampbelaaide lug wat beweeg van een kant af van 'n berg. So dis die reënkant van die berg. Die ander kant van die berg is die laaikant of die reënskadukant. Goed, so die vogtige lug beweeg horisontaal, bots teen die berg. Die berg dwing daai vogtige lug om te styg. Dit styg koel af, bereik doping temperatuur waar dit kondenseer, dit vorm 'n wolk en dit reën dan aan die reënkant van die berg. Aan die ander kant van die berg is daar is nie meer vog nie, so daar is dan minder reën. So reënkant van 'n berg en laaikant van die berg, lang y, LY en of ons noem dit die reënskadukant van 'n berg. Tipiese omgewing waar ons dit kry in Suid-Afrika. Julle weet waar is Mosselbaai en Hartenbos. So hier kry ons die ou Tiniqua berge wat so lees soos wat die kursor nou wys.
So die vochtige lucht wat komt van die Indische Oceaan af, botst teen die bergen, zodat het reën aan George's kant van die Outeniqua bergen. En dan waar Oudtshoorn is, waar die cursor nou is aan die andere kant van die berg, is daar minder reënval. So George ontvang meer gemiddelde reën in een jaar als wat Oudtshoorn doen, as gevolg van die orografische reën. Het is net weer een prentjie om dit te wys, George, en dan daar is Oudtshoorn. Driedimensionele prentjie van Suid-Afrika. Goed, dan net een foto om het ook vir jou te wys, typische orografische reën. Kan julle sien die wolk aan die een kant van die berg, minder wolk aan die andere kant van die berg, meer reën, minder reën. Goed, weer net een skyfie wat alles van gaan verduidelik as jy dit dalk gedownload het van video van YouTube af, dan kan jy dit dan neerskryf of ek gaan dit vir jou stuur op die WhatsApp. Goed, die derde type reën is sikloniese reën of frontale reën. Nou hier het ek vir julle 'n kaart van die wêreld ingesit net om vir jou te wys. Dit gee die temperature, so dis koud hier by die pole en daar raak het al hoe warmer, Suid-Afrika bietjie warmer, by die Ewenaarse kant baie warm. So mens kry koue lug wat beweeg van die pole se kant af in die rigting van Suid-Afrika. En dan kry jy ook warm lug wat beweeg van die Ewenaarse kant af. So koue lug van die een kant en warm lug van die ander kant. Ek het nou vandag maandag wanneer ek hierdie les opneem, het ek van die een app op my laptop het ek hierdie vir julle 'n screenshot van gemaak waar dit nou wys koue polêre lug van die polisse kant af. Daar kan julle sien die lugbeweging is hier aangedui, so dit kom van daar af. En die warm tropiese lug van die Ewenaarse kant af. Julle kan sien dat daar die windrigtings daar beweeg in hierdie rigting. So die koue lug gaan die warm lug ontmoet. Soos julle weet, die koue lug gaan onder die warm lug inbeweeg of inwig en hy gaan daai warm vogtige tropiese lug dan opwaarts stoot. Daardie lug gaan afkoel en kondenseer en dit gaan dan reën vorm. Net die manier wat dit vorm, noem ons dit sikloniese reën of frontale reën. Goed, soos julle kan sien, het ek ook vandag synoptiese weerkaart gaan aftrek. Julle kan sien 20 April 2020. Hier kan julle sien is 'n koue front, net om vir jou te wys. So al die lug aan die agterkant van die koue front is koud. Daar's nog 'n koue front, ook koue lug. Van hierdie kant af kom warm lug in en daar vorm 'n front en daai front kan julle op hierdie satellietbeeld sien. Daardie is dan hoe 'n front lyk en dan uit daai front uit dan reënval. Nou hierdie fronte beweeg altyd oor Suid-Afrika van wes na oos. So omdat daai wolke op pad is na Suid-Afrika toe kan daardie deel van die land dan reën verwag. Sikloniese reën. Foto's om vir julle te wys wanneer julle so reguit laag wolke sien, dan weet julle dis 'n koue front. Daar kan julle ook op hierdie prentjie sien, lang lyn van wolke daar, wat ook 'n koue front is met reën daaroor. En dan hierdie is van vooraf gesien die koue lug wat van die pole afkom, die warm lug van die Ewenaarse kant. Goed, so waar gaan ons hierdie dan kry in Suid-Afrika? Die oor frontale reën kry ons hier in Kaapstad omgewing en dan ook by ons in Gauteng in die wintermaande gaan ons, as dit reën in die winter, nie normaal vir dit om te reën in die winter nie, maar as ons reën kry, dan is dit, meeste van die tyd, is dit frontale reën. Jy kry net konveksie reën as dit warm is. Goed, so frontale reën is in Suidwes-Kaap, orografiese reën kry ons by, ook in die Wes-Kaap by George, en dan hier by in Natal, want onthou die Drakensberge lê hier. So enige lig wat van die Indiese Oseaan af inkom teen die Drakensberge bots, dit gaan orografiese reën vorm. Goed, net 'n prentjie om vir jou te wys hoe meet hulle reën met 'n reënmeter en dan hoe word reën voorgestel op grafieke. Nou belangrik vir jou om te weet dat reënval word altyd met 'n balkdiagram of 'n kolomdiagram aangedui. So al hierdie kolomme, daar kan julle sien in Januarie van daardie jaar het dit so 55 mm gereën, ons meet in millimeters.
In april is dit so 38 mm. In hierdie jaar se november is dit meer as 60 mm. Die lyngrafieke wat julle daar sien, kan julle ook sien is in die middel van januari, die middel van februari, die middel van maart. Enige lyngrafiek is die temperatuur. So hulle kry die middel van januari, sê maar 15 januari sit, of hulle werk die gemiddeld uit vir die maand, plot dit op 'n grafiek, vir januari, vir februari, vir maart, en dan verbind hulle al die punte met mekaar, so dit geef jou die lyndiagram. Nog iets by temperatuur is 'n isoïed. Nou, hier kan julle sien, is in verskillende kleure. So, die blauw sê vir jou dat die reënval was tussen 2050 mm en 2200 mm. So, daai blauw gedeelte is dit. Die geel gedeeltes wat ons daar kry is 1300 tot 1450. Nou, om die kleure te kry is dit nodig om isoïede in te teken. Nou, isoïede is 'n lyn van gelyke reënval. Goed, op hierdie kaart kan julle sien die Afrika isoïede, in Natal 800 mm, oor Gauteng 600 mm, oor die Vrystaat 400, in die Weskaap 100. Goed, so dis dan net isoïede lyne van gelyke reënval. Hier wys ons weer die Afrika kaart. Hulle het nou net tussen die isoïede het hulle dan kleure gaan inkleur, sodat jy nou duidelik kan sien watter wat sê veel uit reënval wat hulle by elke plek kry. Hier is Julie, een winterkaart van Suid-Afrika en dan een somerkaart van Suid-Afrika. Goed, dan mis, hier is net foto's om vir jou mis te wys. Die waterdruppels is kleiner as reën. So die mis of die motreën is gewoonlik in lae stratuswolke of stratocumuluswolke. So dis die wolke wat laer af is. En dikwels verdamp dit voordat dit die se oppervlakte bereik. Goed, hoe verskil mis van rookmis? Rookmis is maar net die rook van fabrieke en motors wat meng met die mis en dan kry ons eintlik vuil lug. Rookmis is eintlik vuil. So hier het hulle nou foto gewys een stad waar daar rookmis was en dan daar waar die lug dan skoon was. Goed, dan hoor 'n mens baie keer hulle praat van ysreën of vriesreën. Ysreën bestaan uit bevrore waterdruppels. So hierdie waterdruppels of hierdie gevriesde water, terwyl dit nou afbeweeg na die aarde toe, begin dit te smelt en dan op 'n stadium beweeg dit beweeg laer af en dan raak die temperatuur, vir een of ander rede raak dit kouer. So dit het nou 'n laagie dou gevorm en dan beweeg hy deur hierdie koue deelte waar hy weer vries. Dit is dan ysreën. Goed, en dan kan julle net die prentjie dan daarvan sien. Goed, dan haal vorm gewoonlik, dit vorm die meeste van die tyd in 'n cumulonimbus wolk. So julle kan sien uit 'n baie hoë uitgestrekte van sy basis tot by sy kruin, cumulonimbus wolk. Net prentjies om vir jou te wys verskillende haalkorrels. Nou goed, daar is nou grotere gehaalkorrels, kleinere gehaalkorrels en dan het ek hierdie prentjie hier ingesit net om vir jou te wys hoe 'n haalkorrel vorm. Ek gaan op hierdie prentjie dit nou ook wys. So jy het 'n reendruppeltjie binne in hierdie cumulonimbus wolk. In hierdie wolk raak die temperatuur 0 grade Celsius. Dis vriespunt vlak. So hierbo is dit kouer. So dis dan warmer hier as vriespunt. So hier gaan jy nou in die minus temperature in. So die haalkorrel word bokant vriespuntvlak gevoer. So die reendruppel word bokant vriespuntvlak gevoer. So daai reendruppel gaan vries. Dan word hy swaarder en dan daal hy. En terwyl hy daal, smelt hy weer 'n bietjie, nie heeltemal nie. Word hy ligter, hy word weer opwaarts gevoer waar hy weer gaan vries. Swaarder word en dan daal. En hierdie proses, hier op en af proses binne die wolk hou aan totdat die haalkorrel dan swaar genoeg is, dan val dit na die aarde toe as haal. Nou, omdat hy op en af beweeg in die wolk, bestaan die haalkorrel dan uit konsentriese sirkels uit. So as jy net die aantal sirkels tel, kan jy nou weet hoeveel keer is die haalkorreltjie
tot hoër as vriespuntvlak gevoer, waar hy dan elke keer vries en smelt. Net om vir julle 'n paar haalkorrels te wys, so groot soos golfballe, soos geld en so voort. Goed, dan sneeu, wat gebeur by sneeu? Julle weet, normaalweg het jy waterdamp wat verander na water toe, en dan die water wat dan gaan verander na ijs toe. Goed, maar by sneeu word daar een proces oorgeslaan. Die waterdamp verander direct in ijs in. Ander woorde, hy word nie eers water, en dan vries hy, en dan vorm hy sneeu nie. So die waterdamp verander direct in ijs in. Nou, ons noem dit sublimering. So die sneeuvlokkie gaan dan uit, een klomp sneeuvlokkies gaan dan saamsmelt en dan vorm dit kristalle, en hierdie kristalle, wanneer hulle zwaar genoeg is, val hulle uit die wolke uit as sneeuw. Nou, sneeuwkorrels is verskillik mooi. Hier het ek 'n paar foto's gekry van sneeuwvlokkies. Hulle vorm sulke prachtige seskantige kristalle, en omtrent nooit is dit dieselfde nie. So as jy in 'n gebied woon waar het sneeuw en jy kyk by jou ruit uit, dan gaan jy hier die prachtige vormpies sien, en dis nie noodwendig dat selfs by een keer wat het sneeuw, wat al die sneeuwvlokkies dan precies dieselfde gaan lyk nie. Ek weet, partij van julle glo my nie, maar hier is nou toe wat ons verlede jaar op Europa tour geneem het, waar sneeuwvlokkies nou op een van ons mense se truie geval het. Goed, daar is ek in die sneeuw, maar daar kan julle die mooie seskantige sneeuwvlokkies daar sien. Julle kan inzoom op dit as julle wil. Goed. Ek het dan maar net hierdie ingesit vir snaaksigheid, the Irish Weather Report, Gary's Weather Forecasting Stone. If the stone is wet, it's raining. If it's dry, it's not raining. If the stone is swinging, it's windy. If the stone is jumping up and down, there's an earthquake. If the stone's gone, there was a tornado. Goed, so jou huiswerk vir volgende keer, vir Vrydag, met ander woorde, is werkkaart 10, vraag 8 tot 16. Na 10, lekker dag verder. Tot ziens.